Hallo, welkom hier so by Farmspace. Right, ons is nou vinnig op mekaar, jy moet vashou. Right, ons het hier so Dorper en Dormer. Ek sê bang hulle eet al die skaap op voor ons dit kan afneem, so ons moet hom deurtrek. Ons praat eers met De Wal. Hy daarop sy tande, hy boer met Dorpers. De Wal, gaan dit goed om jou? Nee, wat rustig, die dinge hartig. Verduidelik my gou vinnig van watter area af is jy? Ek is daar tussen daar in Britstel, in die middel van die Karoo. Ja, so daar klein bossingies waar daar redelik hoog groei. Daar is net meeste bossieveld, maar met die goeie reen het ons bietjie grasveld op gehad. So. Uitstekend. Sê gou vinnig my, so jy het nou 'n Dorper ingeskryf vir hierdie Lamb Champs besigheid. Yes. Nou dat ek dink ook jy het baie ver gery om hier uit te kom, nee. Ja, nee, dit is definitief. Ek dink is amper 900 km. Ja, dit is wyd. Ja, maar as mens nou stadsjappies wil bederf, maar die bietjie moeite doen. Daar is spaar, nee. Sê gou vir my nou eerste ding, hoekom het jy besluit om deel te neem aan hierdie kompetisie? Ja, vriende wat my oortuig het, want hulle het gesê, hulle kan nie lekker vleis hier kry so met die blou tyd, so ek moet vir hulle bring hier naartoe, dan sal hulle my kan ondersteun. Jy sien, daai werk. Nou ok, hoekom het Dorper? Want is al 40 jaar wat ons met Dorpers boer, nog nooit al die alles verkoop of droogte gehad, wat ons alles verloor het nie. So die kernkudde by ons is nou al vir oor die 40 jaar, op dieselfde grond, so hulle is absoluut aangepas, die gezondheid van die dieren, die bestuur van die dieren, alles is net makkeliker, so om een ras te wissel, klomp geld, so my pa daarmee begin, en ek gaat nou al aan, dit is al derde geslag wat hou by jou ding wat werk. Hou by jou ding wat werk, ja. Nou, iemand het eendag, een karooboer het eendag vir my gesê, as jy met sy pa, die beste raad wat sy pa ooit gegee het was, as jy met die skaapboer, en jy raak lis om te werk, dan ga lê op jou bed en dan wacht jy tot die lis oorgaan. Nee, ek weet nie hoe waar is dit. Koop jou fliks ramme, want dan kan jy op jou bed leer, doe die ramme nog steeds hulle werk. So. Maar sê gaan vir my, een ding wat die ouwe sê, het is een Dorper vooral, dis hy like draad spring en onder die draad en alles, maar wat is jou ervaring? Nee, dan moet jy gaan kyk na jou drade. So dis wat ek precies wat ek sê, ons goed wat al 40 jaar daar is, geen probleem daarmee nie, hulle is aangepas daar so, ek het geen probleem met goed wat weerkryp of moeilikheid maak hier so, hulle is 100%. Ek hou van daai en is die probleem is nie weer skaap, die probleem is beter. Daar is. Ek gaan vinnig hier so neem, ons gaan net so vinnige oogie gooi, is jy hom gelukkig met hoe hulle omgebraai het? Ja, nee, is 100%. Hulle het alles was door die selfde gebraai, so hulle het nou een bykie een sausie en een ding oor. Wat hulle nou bygesit, ja, oor die algemeen so, sout en peper. Ja, dis maar wat hulle gesê het. Maar my groting gaan oor die hoeveelheid vet op die skaap, dis een A2 hierdie. Ja. So hy was nie te vet nie, nie te mare, hy is net reg. En dan elke keer ons ook kies. Jou boutvleis het ons nou maar minder vet in, maar jou bladskouwer het bykie meer vet, bykie anders ter smaak. Uitstekend. Maar hy is 100% gebraai, was nog bykie pink in die dikstukke en die ander stukke was mooi gaaf. Awesome. De Wal, baie baie dankie, sterkte Raike. Ons gaan trek vir basieplan daar oor kan. Right, so. Ons gaat nou van Dorper af na Dormer toe. Ja, basie, like it. Ek het jou op mic hier in te kere gaan, nee. Nee, lekker dag hier so. Ja, ek dink ook so, nee. Dit is lekker. Ja, ja. Dit is loop. Jy is nou Dorper met een... Ja, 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 ja. Verduidelik my gou vinnig, wat die area is jy van? Van Tabazimbi af. Jy van Tabazimbi se ja, kant af? Ja. Hoekom Dormers? Dormer is vir my een baie, baie goeie ras. As mens gaan kyk na die statistieke, enige boerstatistiek waarna mens kan gaan kyk, jou Dormer ras is besig om bitter groot op te tel. Vleis gewys, jou VOV omsette raak net al hoe beter. Jou RFI's raak al hoe beter, jou LMI's raak al hoe beter op jou Dormer ras. En die lekker ding is jou lammers kom klein uit, maar hulle groei verskrikkelijk goed. Dis hoekom ek Dormer. Ja, so jy het nie een lamprobleem nie en hulle laat loop. En hulle, ja. Sê gou vir my, maar dink jy dis ook een van daai goed, soos ek verstaan, is daar ongelooflik baie genetiese investering wat in die Dormer teruggaan op hierdie stadium. Ja, ons investeer ongelooflik baie in hulle genetika. Ja, nee verseker. Die Dormer ras word baie fyn nou na gekyk om regtig die beste genetika van alles uit te kry. Ja. Nou, hoe werk jou stelsel? Ek het 'n voerkrol stelsel, ja? En ek hardloop op mamreise lam stelsel. Die intensiewe skaapstelsel en dan het ek 'n feed grow machine. 'n Hydroponiese gars masjien
waar een mens jou garsaad inplant en jy al die gars na 6 dae uit. So jy is nou die perfecte om mee te praat. So jy kan letterlijk dan nou op absoluut niks grond omtrent, die kan jy actually een klomp skape aanhou ja, en actually doen. Ja, nee, verseker. As een mens na jou op zwart en wit op die papieren gaan kyk, kan jy op hektaar, 2 hektaar kan een mens so nabij 400-500 skape aanhou met die stelsel. En dit werk. Dit werk. Doen jy net daai voer, net daai deur, of het jy ander goed waarmee hom ook aanvul? Ja, die gars is maar jou rievoer, wat nou vervang word met jou veld, die mense wat nou die skaap in die veld laat loop, en dan word hy nou maar saam met dit word die pille, jou lamram en ooi pille, of jou voermengsel, wat jy nou specifiek wil hê, wat jy nou jou ooi is, of jou skaap is, een nodigheid moet vol daarmee. Ons gaan check het hoe lekker skapie is, en dis al met so vir julle wijs hoe lekker daar, he? Wat hy is, hulle kap hem nou eers die sausie op, maar ek het hem gekap, so die sausie die peper op, hy is ongelooflik lekker. Is jy happy met hoe hy uitgekom het? Nee, ek moet sê, ek is rarig baie gelukkig met hierdie lam uitgekom het. Ek het hem geproef voordat hulle die sausie opgesit het, en ek moet sê, ek is bitter tevrede met hoe hy uitgekom het. Die mense het rarig hulle werk gedoen hierso, en dit was rarig goed gedoes. Uitstekend. Hoorie, baie sterkte vir hierdie hele story. Ach nee, baie dankie. Dankie vir julle deelname. Baie dankie. Right, so, dit is Basie. Is mos? Ja, Basie. Right, het hem recht. Dormers by Lamb Champs, en dan voor dit die Dorpers. So ja, kyk uit, ons nog so paar wat kom, ek gaan probeer my best om al die rasse te cover, dat ek seker maak het, is daar net so'n idee dat julle weet, elke skaap wat hier deur gaan, wie was allemaal hier. Is hier van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.